Goeiedag, baie welkom by Nuusfokus. Dis 'n nuwe program op Nuuspod waarin ons daagliks aandag aan 'n spesifieke nuusstorie gaan gee. Het sy deur 'n stukkie ontleding of verdere toeligting met ander feite. En vandag in die eerste bydrae kom die oorlog tussen Rusland en Oekraïne aan die bod. En ek vra die vraag of die krisis in Oekraïne uitsluitlik aan die voete van Vladimir Putin te lê is. En ek steen vir die grootste deel van hierdie bydra, net vir verwysingsdoeleindes, steen ek op die insigte van Nicolas Ferrel van die publikasie, de Spectator. Reg oor die wêreld word die konflik in Rusland Putin se oorlog genoem, so asof het niks met die Russe self te maak het nie. Hy is die man wat gehaat word, hy is die diktator, hy word selfs 'n fasis en 'n malman in sommige geselskappe genoem. As hy in sy spore gestuit kan word of uitgehaal word, dan behoort die wêreld weer normaal te kan funksioneer, loop die trant van baie van hierdie gesprekke. Maar as 'n mens mooi gaan terugdink, dan sal jy onthou dat hulle dieselfde gesê het van Adolf Hitler en van Mussolini. Maar die feit is, die waarheid is, dat die Führer en die Duce so magteloos soos 'n spreker op baie paar konners sou gewees het, as hulle nie die steun van 'n wesenlike deel van die Duitsers en die Italianers gehad het. Maar soos Ferrel en in die Spectator skryf, kan hierdie oorlog dalk Putin se fout wees, maar dis Rusland se oorlog. Dis absolute wensdenkery, sê hy, om die oorlog letterlik aan een man se doen en late toe te skryf. Daar word weliswaar aanvaar dat baie Russe deur sensuur en gewelddadige onderdrukking eintlik maar gijslaars van Putin is, maar die waarheid is ook dat miljoene Russe Putin en sy oorlog ondersteun, want dit is ook hulle oorlog. Ferrel sê, die Russe was nog nooit patrioties, maar eerder nationalisties, veral wanneer hulle communiste is. Soos wat die rebelse linksgesinde George Orwell so godskryend uitgewys het in sy essay van 1946, Notes on Nationalism. Daarom sê Ferrel, is die Russe nie daarop ingestel om hulle kultuur en hulle land te verdedig nie, maar om het eerder op jou af te dwing. En boonop glo talle Russe dat Oekraïne deel is van Rusland. Op 23 februari, een dag voor die inval in Oekraïne, het CNN 'n meningspeiling onderneem waarvan die uitslag redelik verrassend was. Dit was 'n aanlyn peiling met sowat 1000 Russe wat deur die maatskappy se Savanti Komris ondervra is. Nou die BBC, Daily Mail en ITV is onder meer van Savanti se kliënte. En die interessante is dat nie eers die helfte van die subjekte, 43%, het gedink die gebruik van geweld deur Rusland om Oekraïne en Rusland te verenig, is verkeerd. Meer as 'n derde, 36%, het gedink dis reg. En die helfte, 50%, het gedink dis reg om geweld te gebruik as Rusland deur buitelandse optrede bedreig word. 2/3, 64%, dink die Russe en Oekraïners is een volk. En 3/4, 71%, beskou Rusland in 'n positiewe lig. Interessante gegevens in die groter konteks van hierdie storie. Daar was 'n ander peiling, een deur Yuri Levada Analytical Center in Moskou. En volgens hierdie peiling beskou 71% van die Russe vir Putin in 'n positiewe lig. Dis 'n skerp teenstelling met die 63% in November verlede jaar. Daarom moet 'n mens die woorde hoor van Roddy Braithwaite, die voormalige Britse ambassadeur in Moskou in die tyd toe die Sowjetunie geval het, as hy aan Wall Street Journal sê dat Putin se idees nie sy eie idees is nie. Miljoene Russe dink en voel soos Putin, sê Roderick Braithwaite. Okay, maar is daarom nie net ons sonde om alles op Putin te wil aflaai nie. Die kom daarom nou nie van gister af nie. Winston Churchill het dieselfde op 23 Desember 1940 gedoen toe hy oor Mussolini in 'n radio-uitsending gepraat het, en hy gesê het, "One man, and one man only, was resolved to plunge Italy into the whirlpool of war." Maar dit was nie regtig die waarheid nie. Mussolini het eers 'n steen onder die Italianers verloor, toe hy begin het om veldslae te verloor.
Hy het self aan 'n vroeë biograaf van hom vertel dat hy nie fasisme geskep het nie, maar dat hy dit uit die onderbewussyn van Italianers opgediep het, of soos 'n goeie vriend van my altyd graag sê, geëkstrapoleer. Sy handboek was die deur Franse antropoloog Gustave Le Bon. Hy het die moderne era beskryf as die een van die skare, en nie van demokrasie nie. Hy het gesê in die nuwe era hou die skare die absolute mag, maar hulle is magteloos sonder 'n charismatiese leier waarin hulle kan glo. Geloof is die sleutel tot hierdie verhouding, skryf Ferrell dan daaroor. Omdat die leier sy mag verloor sodra die skare hulle geloof in hom verloor. In die dae van Mussolini het die verhouding tot uitdrukking gekom as die leier op die plein vanaf 'n platform of 'n verhewe platform of 'n balkon die skare toegespreek het. En vandag doen hulle dit op Twitter. Dit is so. Sanksies teen Rusland bring swaar kry mee. Handel het ineengestort, die aandelemark is toe. Die roebel het met 30% teenoor die dollar getuimel en om die stormvaart van stygende inflasie die hok te slaan, het die bank van Rusland sy rentekoerse verdubbel tot 20%. Daar's ellelange rye voor die ATMs. Tog is dit moontlik dat 'n ekonomiese swaar kry nog meer steun vir Putin kan verseker, minstens op die kort termyn, omdat die Russe Amerika en Europa vir hulle swaar kry blameer. Dit was net sy mislukkings in die oorlog wat Mussolini sy mag en uiteindelik sy lewe gekos het. 2 weke na die geallieerde Sicilië binnengeval het in Julie 1943 is hy ontset. Maar vandag se geallieerdes het geen planne om hulle stewels op Oekraïense bodem te plaas nie. Wat nog te sê van Rusland? Dis hoogs onwaarskynlik dat Putin 'n nederlaag in hierdie oorlog sal lei, tensy hy die weste aanval en dan breek alle hel los. Of as sy magte in 'n lang uitgerekte guerrilla-oorlog betrokke moet raak. In April 1945 is Mussolini en sy minares Clara Petacci deur kommunistiese guerrilla-stryders geskiet na hulle by Dongo op die Komo-meer gevang is in 'n konvooi voertuie op pad na Switserland. Die guerrilla-vegters het hulle lyke en die van ander fasistiese leiers wat in die konvooi was na Milaan geneem. Hulle het dit daar op die Piazzale Loreto gesmyt in 'n skare mense het die lyke onderste bo aan die balke van 'n petrolstasie gehang en geskenk. Die Duchy se vervreemde dogter Edda, wie se man Galeazzo Ciano vir hoogverraad geskiet is weens Mussolini se toedoen, het met die aanhoor van sy dood verklaar dat jy net iemand kan haat vir wie jy eens lief was. Sy dood was dus Italianer se laaste liefdesdaad aan Mussolini volgens sy dogter. In die jare na die oorlog het die gewoonte om die blaam op een mens te plaas in intensiteit toegeneem in 'n poging om Italianers van blaam te verontskuldig. En volgens hierdie narratief was Mussolini eintlik nie die Italianers se keuse nie. Hy's op hulle afgedwing het hulle vertel. Vergeet was die bewondering wat hulle vir die Duce gehad het en hoe fasisme verromantiseer was as die ideale alternatief vir kapitalisme en kommunisme. Skielik was daar nie meer 'n fasis in die omtrek nie. Val nie, kommunistiese fasiste nie. Almal was skielik helde in die bevryding van Italië. Dit klink amper soos hier in Suid-Afrika met rasisme. So dalk is ons so vasberade om een enkele mens vir 'n boosheid te blameer, soos vir Putin in die geval van Oekraïne. Want die alternatief om die Russe self te blameer, dis dalk net te veel om te hanteer. Of dalk. Dalk is dit omdat ons die kans sien om die goeie ou weste en demokrasie te blameer vir hulle rol in die krisis nie. Maar dis 'n gesprek vir 'n ander keer. Skakel môre aand om 6:00 in vir die volgende bydrae van Nuusfokus.